Ek nou die foto die oggend in die koerant sien, ek kon amper nie dink, ek het dit so vinnig. Ek het ook maar probeer duik in die ou het gebuk, jy weet, maar die kamera, jy weet, is dan 'n duisendste van 'n sekonde of 'n ding. Maar oom het hom geslaan. Dit lyk erger as wat dit is. Nee, jy kan nie ou slaan as jou voet in die lug is, maar dit lyk of ek hom slaan. Wessel is die een wat daardie foto geneem het. Die foto van Frik de Pre wat vir Chris Laidlaw, die All Black skrimskakel, platloop. Een van die bekendste rugbyfoto's ooit. Hier en in die buiteland. Frik het vir my die foto geteken en hy het dit geteken: "Dankie dat jy my met hierdie foto op die map geplaas het." Wat nie so In is. 1970 was dit baie moeiliker om 'n goeie foto te neem as deesdae. Hierdie foto was met 'n kamera geneem wat jy nie motor gehad het of outomatiese fokus nie. En net om te verduidelik, 'n motor is nou wanneer jy jou knoppie druk en hy neem aanhoudend. En hy neem toek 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 toek. Maar hierdie is jy nog soos 'n oorlaai. Ja, nou ons het in die ou tyd, jy kon hom of so oorgelaai het, maar jy het hom so vinnig met jou duim oorgelaai, so twee keer of drie keer. En die knoppie gedruk en twee of drie keer. En jy het met die hand gefokus. Dus jy moes letterlik staan en Ja, jy het so met die hand gefokus en nou het 'n mens lekker lang lense. Destyds het jy kort lens gehad. En Gary Player het eendag toe hy uit die sandkuil uit die bal in die puitjie geslaan het, het iemand vir hom gesê, "Jy is dan nou gelukkig." Toe sê hy, "Hoe meer ek oefen, hoe meer gelukkiger word ek." En jy's of gelukkig of jy's nie gelukkig nie. Ek was gelukkig hier. Hoe ver van hierdie was jy? Ek het naby die kantlyn gewees. Dis redelik naby die kantlyn gewees en ek was op die kantlyn. Daar's vier verskillende foto's van hierdie foto geneem. Hoffie Hofmeister het 'n foto van die agterkant af Ek het 'n geneem. foto gesien, ja. Ja. Ek dink hy staan by hom Frik teen die muur ook. Hy is daar teen Frik teen die muur en Jan Nel, 'n oud fotograaf van die Rand Daily Mail, het die foto geneem. Frik se bene is net so besig om op te gaan. Maar die foto wat hy meer gelyk met die aarde is, het nou net beter uitgedraai. Okay, nou het jy die foto, het jy dadelik geweet, okay, obviously jy het nie geweet dit gaan so lyk nie, maar het jy geweet hier's iets? Jy het nie verlede dan die ou so oor die doellyn geduik, dan het jy vir almal gesê, "Nou het ek 'n goeie foto gekry," en as jy in die donker kamer kom, dan lê die ou op die grond. So ek het dit nou eers op die Sondag gesien toe ek gaan ontwikkel het vir die Maandag se koerant. Ek het destyds nog by die Vaderland gewerk, wat 'n middagkoerant was. Die foto is in 1970 aangewys as Suid-Afrika se sportfoto van die jaar. Maar toe dit die eerste keer in die koerant gebruik is, was Wessel se naam nie eers daarby nie. Toe ek fotograaf geword het, was die fotograwe die tweede klas burgers van die joernalistiek. Dit was net die verslaggewer. As jy met die verslaggewer uitgegaan het, het jy jou baie keer voorgestel as, "Hier's my fotograaf." En nou is dit 'n ding daaroor gehad. Ja. En so nee, my naam het nie verskyn nie Jy en het jy nou Sondag gesit by die nuusredakteur se tafel en dan kyk ek Maandag as die koerant uitkom in die middag, kom die koerant uit, dan sien ek hoe hier is my foto op die voorblad. Iemand vir jou kom dankie sê van die koerant en Nee, niemand sê dankie en niemand vra jou hoe dink jy moet gebruik nie. Later van jare het dit verander. Maar vir hierdie spesifieke voorbeeld, sê niemand het eers Maandag vir jou kom sê van die baas of wat jy mooi, Wessel? Nee. Dis asof mens al die bytjies nie op die foto raak sien nie. 'n Mens praat van die Frik-foto. Maar daar is Alpie Byts ook. Hy het daardie dag vir die Springbokke agste man gespeel. Kyk hoe klou hy in Laidlaw se been. Ek het by hom in sy huis in Pretoria 'n draai gemaak. Ja, dit het gebeur na 'n skram. En toe breek hy hierdie kant toe en ek het agste man gespeel en toe breek hy omtrent amper in my in en toe was dit vir my maklik om te tackle. En toe kom Frik los en toe Frik kom Oom geweet dis oom Frik wat hier bo is? Nee, ek het nie geweet dis Frik bo. Jy kan sien ek kyk af onder toe en ek hou vir alles hou ek hierdie been vas, jy weet. Want hy mag nie loskom nie. As hy loskom, dan gaan hulle met my baklei. So Ons werk gedoen. Maar daai All Blacks was vuil bliksems. As jy in die lyn staan hardloop, ek hardloop in 'n lyn staan uit. En die volgende oomblik toe slaan 'n ou my so wap hier op my keel, jy weet. Dis dit een van hulle voorryers. Toe sê ek net, "Boys, nommer 2, no, nommer 3." Dit was nommer 3 gewees. Toe kom ons manne bymekaar en hy word toe gebliksem. En dit was moeilik om te tackle. Hy was nogal stewig met sy bene, jy weet, so ek het hom gevat met my skouers so en ek het hom probeer hou. Maar dit was moeilik. Maar Frik het hom geslaan. Nee, Frik het hom. Maar Albie is al 75. Hy begin dinge vergeet. Dan sien jy. Wessel is ook al 73. Maar hy neem nog steeds rugbyfoto's. Hy is juis hier op Ellis Park vandag vir 'n onder 21 wedstryd tussen die Leeu's en die Blou Bulle. Een van sy ander bekende